Aangesien Ross nou nie hier is vandag nie, het ek dit goed gedink om vir ons vandag 'n interessante feit op te spoor. Want sy doen dit mos gewoonlik, ja, nê? Nee. Love it, love it. So 14 Januarie is 'n dag om jou troeteldiere te vier en staan dus bekend as Dress as Your Pet Day. So Pieter, ek het nou wel nie katore nie, nee, maar ek het 'n ander plan gemaak. Ek het nou gedink Batwoman gaan hier langs my verskyning maak. Nee, jy gaan baie beïndruk wees, want ek het hierdie bandjie gebring. Dis Lucas se, sy weier om hom te dra. So ek dink ek moet vir die res van die dag hierdie om my arm dra. Dit lyk mooi. En dan het ek 'n spesiale kledingstukkie hier. Is dit 'n onesie? Wat noem jy dit? Dit is 'n onesie. Ja. Dis eintlik slaapklere. Hoe oulik is dit? Met katte op. Sy. En dan hierbo, hier's tog katoortjies. Daar is jou katoortjies. Dis lekker. Ja. So miskien sal ek dit, ek gaan dit na die program aantrek. Daar sy, doen dit. Doen dit. Ek het ook iets vir jou gebring. Daarso. Vertel vir ons wat dit is. En dan ook 'n ou speeldingetjie, want ons weet jy is Dis 'n mint flavored dental tube. Sê jy vir my ietsie? Ja, dis iets om aan te pesel vir die res van die program. Els, moet ek pesel? Nee, stop. Nou gaan my stert swaai. Hy sal dit regtig doen. Ja, ek sal hom proe. As my hondjies dit kan eet, dan kan ek dit ook seker eet, maar hoorie, dis nou baie oulik van jou. Ja, en dan hierdie speeldingetjie, hoor, hy maak 'n geluid. Ek moet net vir jou sê, as ek net dink aan my Jy moet hom skud aan daai toutjie. Hondekinders by die huis, dan gaan hierdie voeltjie dit nie lank maak nie. Sy tweet gaan vinnig uit wees. Maar nou ja, aan almal van julle wat soos ek en Elsa, baie lief is vir ons troeteldiere. Ja. Dit is nou National, wat jy gesê? National Dress as Your Pet Day. Dress as Your Pet Day. Jy moet ietsie aantrek vandag of by jou hou wat jou kan herinner aan jou troeteldier, jou dierekind. Cool, lekker.